Hallo maatjies, en die story ninjas weer terug. Dit is toch Saterdag, nee? Ons kan so bietjie lag. Kom hoor. My rympies uit nuwe kinderfeerse boek. Saamgestel deur Jana Skeepers en Suzette Kotzermeyerberg. Daar's so 'n paar wat my laat gegaan. Kom hoor. Die ene is Ekke. En dis nou deur Francis Jacobs geskryf. Ouma sê Ek's 'n engeltjie. Mama sê, nee man, 'n duiweltjie. Al het ek glad nie vleertjies nie, en ook nie eens 'n steertjie nie. Oupa sê, ek is sy laaitjie. Papa sê, ek moenie fyt nie. Ek wonder mos of hulle weet. Ek is net ek, Antonio Breed. Maar kom ons hoor wat my ma af. Die gedig is my ma deur Theresa Opperman geskryf. My ma kan 'n pyn wees. Dit moet jy weet. Soms wens ek sy wil my naam vergeet. As sy net 'n bietjie op die rekenaar speel. Klaar sy na 'n uur. Dis heeltemal te veel. Sy sê dat ek met my gevroetel daar. Haar rekenaar se brein weer heeltemal verwaar. Is julle ma's ook so erg oor eet? Die jammel weet, daar's altyd kos gereed. Nes my geime op sy lekkerste is, het my maar weer 'n ete opgedis. Tog moet ek sê, ek herken. I know ja, ek is regtig, egtig, baie lief vir my ma. Want sonder haar, is nou maar vir haar. Is my magie leeg en kom ek glad nie klaar. En nog eenetjie, net eenetjie. Al wat ek wil hê, die Tersia Bossens. As ek my ma vir 'n skatsplank vra, dan sê sy, miskien. As ek my ma vir 'n bergfiets vra, dan sê sy, ons sal sien. As ek my ma vir 'n motorfiets vra, dan sê sy, jy moet wag. As ek my ma vir 'n olifant vra, begin sy sommer lag. As ek my ma vir 'n vuurpyl vra, dan sê sy, ag my dier. Maar as ek my ma vir 'n drukkie vra, dan sê sy, kom gou hier. Ek hoop jy het dit geniet. Gaan gee vir mamma 'n drukkie. Gou, en sien vir julle weer. Totsiens.